Tranqupan. My lewe gee so van my helemaal. Dalk so 'n paar mense se, nee man, ek wil nie geld spandeer op sulke goed nie, my skarrel. Daar's baie ander dinge wat moet gedoen word. Ek ken daai een nie. Ja, dit is 'n baie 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 erg fucking pilletjie. Hang net gaan. Hallo? Hallo? Goed, dankie. Wie praat? Hallo? Ek kan nie hoor nie, want ek weet nie, want my foon is aan 'n ander foon. Mense verstaan nie. Ek ken nie hulle nommers op hierdie foon nie, en as hulle bel, ek kan nie altyd mooi hoor op daai fokke foon nie. Dan sukkel ek om te hoor. Ek het 'n cold turkey van 'n hormoon, ek gaan amper van my kop af. Be good, exactly. Dit is hoe ek gevoel het. Ek het regtig gevoel. Dis hoekom ek vra. Keer ek het gedog ek fucking verloor my kop. Ek kan nie eens vir julle begin verduidelik nie. Dit was die ergste fucking 16 dae van my fucking lewe. Julle, ek kan net imagine dat iemand wat fucking heroin moet gebruik as hulle van daai kak moet afkom. Heerlikheid. Ja, hulle gaan vir op methadone. Nee, heerlikheid. Kyk hierso, ek fucking, dit was 'n ek voel sommer met my hande. Nee, dit is eintlik nie 'n joke hierdie nie, Debs. Hierdie is serieus wat ek deurgegaan het. My fucking, daai pil het my ook fucking mal gemaak, sien ek. My brein. Julle weet ek het glad nie gedroom van dit ek oor die hospitaal uit gekom het nie. Ek het glad nie gedroom. Toe ek van hierdie pille afgaan, toe begin ek droom. So dit het my hele brein gefucking neutralize. Môre Happy Box Day. Wat trauma nou. So, jy weet 'n paar van die mense, ek los nooit my hormonepille kry en staan. Ja, jy weet, soos trauma, julle kan vir trauma self vra. Jy weet, toe ek by my ander vriendin gaan kuier het, ek was soos vir 3 dae, was ek nie, soos 3 dae nie myself nie. Sy het like, fuck, sy sê, sy kan nie glo nie. Nee, ek droom nou. Ek het nie gedroom nie. Jy verstaan verkeerd. Ek het begin, iewers skielik na ek van die pille af gegaan het, toe begin ek na 'n nightmares kry, soos nightmares, erg nightmares. Se weer fucking night terrors. Maar nou is dit ander stupid fucking drome, maar ten minste droom ek weer. Klank wat ek van klein tyd af ken. Ek ry vir Dan kan jy van my droom, hi Virgo. maar hulle staan nog. Die type pille change jou hele brein chemistry, dis crazy. Dit doen. Dis weer bin, ek sê ek droom ook nou vanaf ek, o, ekskuus. Ekskuus, ja, Vengeance, dis wat ek van praat, my concentration span is nog nie 100% ook nie. Ek sukkel 'n bietjie. Ek moet net tyd hê. Dit is amper daar. Maar ja. Dis mense wat jou jaag in jou drome. Ja, Shabai. Dit is verskriklik. Dit is eintlik verskriklik. Trouwens, as jy nog hier is en jy maat, as enige iemand hierso, ons doen 'n eviction notice. As enige iemand hier op my live sit en kak praat, nê, en vir my sê gaan kry werk of doen dit en hou bedel, dan stuur jy vir hulle 2026 New Year's party gift. Vat vir jou 'n kont boks en fok off. Sorry julle. Hulle stuur bokkie wag, jy sien 'n kers met my skarrebol. Ai lief vir jou, hoor. Ek sien jy het 'n post daar gesit, ai my mens. Moenie worry, my kers was net so kak, maar moenie worry nie. Today is a new day. Legend, jy wil vir kak soek. Jy gaan kak kry. Hulle sê you can leave this pill at once. You have to go or swallow, otherwise it's also very dangerous. Ek mute nou. Nee, Hansie, jy kan nou blok ook. Ek kan net sien dat ek jou blok vir jou teruggegee het. Nee, ek het nie, maar nou jy kry al jou goed terug. Dan jy is nou gesond. Jelly, ek voel 'n bietjie, Jelly baby, ek voel 'n bietjie beter. Hoekom is jy nie by die werk nie? Fransie, ja, kak soek met my. Vat jou tyd op jou healing journey, iemand doen dieselfde. Ek is by die werk, ek is nou tans. Dis fucking Desember, die 26ste, en ek sit by die werk. Nee Fransie, ek wil nie met jou praat nie, jy is siek, nou steek jy my aan. Nee.